Goeiemôre, liewe vriende, hoop dit gaan goed met jou. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons is hier in die oorwinter in die Psalms. Ons nog 2 weke oor daarvan en och, wat 'n wonderlike tyd het ek nie self geniet in die Psalms nie. Regtig lewe in my binneste gebring in die oggende as ek dit lees en geniet. Vandag se Psalm, Psalm 32, is 'n baie bekende Psalm. Dit gaan oor Dawid se sondebelydenis en ek dink is 'n Psalm wat elke nou en dan in 'n ou se lewe, Psalm 50, Psalm 32, waar Dawid sy sondes bely. Hoe belangrik is dit? Maar hoor hoe begin hy. Hy sê: "Gelukkig is die een wie se oortreding vergewe is, wie se sonde bedek is. Gelukkig is die mens vir wie die Here sondeskuld nie toereken nie en in wie se gees geen bedrog is nie." En ek kan net sê amen. Gelukkig is die mens as die Here jou sonde vergewe. Gelukkig is die mens as die Here nie die sonde toereken wat ons verdien nie. En hoekom? Want Jesus dra dit. Dis waarom daar vergifnis is. Dis nie net God kyk weg nie. Dis nie net God maak of dit nie gebeur het nie. Iemand dra die straf in jou plek, in my plek, en dis Jesus. En daarom Jesus dra die straf en nou hoef ek dit nie te dra, die punishment, die guilt van wat ek verkeerd gedoen het nie. Mens, dis wat Christendom anders maak as alle ander gelowe. Net Christendom het Jesus Christus wat gesterf het vir ons sonde. Net Christendom het 'n volmaakte God wat die prys betaal het vir jou en my foute. En daarom dis wat my blydskap gee. En gelukkig is die mens as jou sonde vergewe is. So, kan ek jou vra, gaan spandeer 'n bietjie tyd Psalm 32, en as jy dinge moet bely, as jy dinge weer moet bely, as jy dinge moet bely en sonde in jou lewe moet regkry, skoonmaak, gebruik Psalm 32 en bely jou sonde teenoor die Here, en as gevolg van Jesus sal jy vergifnis kry en vry leef om voluit te leef sonder shame, sonder guilt, sonder enige aanklag sal jy vry leef omdat Jesus die straf dra. Kom ek bid dit vir jou. Dankie, Hemelse Vader. Ons kan almal vry wees, ons kan almal vergewe wees, ons kan almal nuwe lewens leef en daai blydskap is oorweldigend, Here. As iemand moet tronk toe gaan en hy kry 'n vryspraak en hy hoef nie, as iemand groot skuld moet betaal en hy hoef nie en hy kry dit, oh, wat 'n vreugde, Here. En hoeveel te meer as jy die ewige straf moet dra, die hel verdien en my sonde word vergewe en ek hoef nie hel toe te gaan nie, maar Christus het namens my afgedaal in die doderyk en nou kan ek lewe en lewe in oorvloed. Dankie daarvoor, Here. Mag elkeen van ons bietjie stil staan en net ons sonde bely en besef U het ons vrygemaak en daarom sien ons kans vir enigiets vandag, enigiets vir môre. My sonde is vergewe en ek is vry en ek lewe saam met God omdat Jesus vir my gesterf het. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende, jou sonde is vergewe. Ek en jy is vry. Kom ons leef vandag voluit. Lief vir jou, sien jou goed gaan. Sien jou môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.